Ek wou net 'n paar ekstra rand verdien het en ek was baie selfsugtig aan die begin gewees, want dit is alwaaroor dit gegaan het. Ek moes net ekstra geld gemaak het. Vandag is alles anderste vir my. My besigheid het so gegroei. Ek werk voltyds nou van my foon af en ek help nou meeste digitale bemarkers wat by my kom aanklop om ook hulle content heeltemal te verander. En dis die rede hoekom ek ook my eie program begin het nadat ek die beste digitale program gekry het. Nou daai program het vir my geleer hoe ek my eie program kan begin. En as gevolg daarvan, my eie program help nou mense. My eie program help nou digitale bemarkers om anders te klink, anders op te tree en totaal en al 'n brand van hulle self te hê. Want of ons nou amper 10 000 mense in Suid-Afrika is wat verskillende bemarkingsprogramme doen, moet jy kan uitstaan. Jy moet anders te wees, jy moet anders te kan optree, jy moet anders te klink, jy moet anders te dink. En jy kan dit nie doen as daar nie 'n manier is wat dit vir jou oopmaak nie. So met Brand Within a Brand gaan jy daai geleentheid kry. Almal wat hulle DMS program hierdie maand by my kry, gaan ook twee sessies gratis van my Done for You program kan bywoon. So jy kan kies 2 uit die 12 uit. Jy gaan dit gratis kan bywoon. Is dit 'n offer of is dit 'n offer? Ek sien uit daarna om jou te kan help, om jou identiteit vorentoe te bring, om jou te help om magneties te raak. En daarmee gaan jy dit doen met DMS en Brand Within a Brand. So as jy deel van dit wil word, sê vir my "deal" hier in die comments.